Goeiedag en baie welkom hier saam by ons oordenking tyd. Ons kyk na die woorde van Jesus oor gebed, oor doen dieselfde dade as ek en nog groter dade, gehoorsaamheid en afhanklikheid, sien resultate en dan kom ons nou by die kern van hoekom al hierdie goed gebeur. Johannes 14:13, die D-gedeelte, die vierde gedeelte van die vers, hy sê, die gevolg sal dan wees dat God so deur my toedoen, vereer sal word. Dis die hele doel van ons lewe, mense. Alles moet God verheerlik. Alles wat met jou gebeur, die goed en die sleg, alles in die skepping, al die mooi, die natuur, die mensdom, alles wat ons doen, se hoofdoel, is om God te verheerlik. Kolossense sê, deur hom, vir hom, tot hom, is alle dinge geskape. Dis ons doel as mens, dis jou hoofdoel as mens. God moet deur my verheerlik word. En dis my en jou gebed, Here, gebruik my lewe om U te verheerlik. En dan oor te gee, sê Here, die pad wat ek stap, die pad wat ek stap, die dinge wat gebeur, die dinge wat gebeur, solank dit U verheerlik. En die vraag is, Here, is my lewe besig om U te verheerlik? Is ek nou besig? Is my gebedslewe, die goed waarvoor ek vra, is dit om myself te verheerlik of is dit om U te verheerlik? En dis deel van die journey hoe jy uitkom by die wil van die Here. Here, mag my lewe in lyn met U wil wees, sodat U verheerlik mag word. Ek wil dit saam met jou bid vandag. Hemelse Vader, die kern van mens wees, die doel van die skepping, is om U te verheerlik. En Here, wanneer ons dit nie doen nie, mis ons ons doel en dan is ons ongelukkig en die lewe werk nie. En daarom wil ons kom vandag en sê, help ons, dat ons U wil sal uitleef. Help ons, dat ons U wil sal doen, Here. Here, mag alles wat ons doen, U verheerlik. Dis ons gebed vandag, in Jesus naam. Amen. Onthou, ek wil jou nooi, kyk ons dienste hier op Facebook en oral, kan jy dit in die hande kry, kan die dienste stream en kyk, en geniet het saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.